Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na woorde van wysheid en woorde van beloftes wat die Here vir ons gee vir 2019. Hierdie bekende belofte, Jesaja 40 vanaf vers 31. Maar die wat hulle hoop op die Here stel, sal hulle krag terugkry. Hulle vlieg hoog soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nooit vermoeid raak nie. Ek weet nie hoe voel jy nie, maar ons is nou 14 januari, waar is die datum? 16 januari, en ek sal klaar moeg. Ek wonder hoeveel van ons voel so nie. Het is die begin van die jaar, jy het eindelijk nodig om krag te hê, lust te hê, energie te hê, en jy sal klaar soos, oh no, het kan gebeur, hang af van die omstandighede, hang af van werk, hang af van die gesin en die familie, en wat ook al om jou aangaan, en dalk is jy hier, Here, ek sal klaar moeg, en is nou juist die begin van die jaar. Hier is die belofte, die wat op die Here wag, die wat op die Here vertrou, sal hy krag gee, en jy sal deur goed kom, en jy sal goed klaarmaak, en jy sal weer met vleuels soos arende opstyg, en net zweef. Het jy al gevoel, ek het al so gevoel, dat ek sê, Here, ek weet nie hoe gaan ek hier deurkom nie, en dan een dag later, Here, hoe ek smog, ek weet nie hoe, en een dag, en as jy weet vir jou, hy, dis al 2 weke later, dis al 3 weke, dis al 1 maand, dis al 2 maande, hy is al 2 jaar, is 3 jaar, is 4 jaar terug. Hier is die waarheid. Sy krag sal jou deurdra. Sy krag sal jou versterk. Sy krag sal jou. Maak nie saak waar jy gaan en hoe moeg jy is nie. Sy krag kan jou optel. Wat moet jy doen? Wag op hom. Spandeer tyd by hom. Bid, vra, lees Bybel, gaan kerk toe, wag op die Here en hy sal jou krag gee. Kom ons sê dankie vir daai beloftes. Hemelse Vader, dankie vir hierdie uitnodiging. As jy moeg is en afgemat is, as jy krag kort, energie kort, visie kort, lewenslus kort om aan te hou, kom na my toe. Ek sal dit vir jou gee. Dankie daarvoor, Here. Ek bid vir soveel mense wat moeg is, depressief is, mense wat moedeloos is in die begin van die jaar wat voorlê. Ek bid, Here, dat hulle sal leer om na u toe te draai en u blaas, u lewe in hulle, u krag in hulle. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.